Hartlik goeiemôre liewe broer en suster, baie welkom by ons erediens vandag. Kom ons begin deur ons toetrede lied saam te sing uit Gesang 347, Gesang 347. Ons sing dit tweemaal saam. Kyk, die goeie tyd is hier, God kom na die aarde. Dit is tyd om fees te vier, hy gee ons genade. Kom ons sing hartlik, Gesang 347, ons voor te berei vir die erediens, kom ons sing dit tweemaal saam. Ons slaan ons oë op na die berge. Waar vandaan sal daar vir ons hulp kom? Ons hulp is van U, Here, wat hemel en aarde gemaak het en wat trou bly tot in alle ewigheid. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word U ryklik geskenk van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, ons sing tot lof van die Here uit Gesang 509 vers 1 en 4. Ek hou vir die voor vers 4. Roem Christen, heel my lewe is veilig in my God. Waar alles my begewe, of waar ek ly is God. Waar troue vriende hande nie red nie, daar is God. Selfs in die doodse bande, ja, oral is my God.
Broers en susters, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Kom ons toets ons lewens aan die wet van die Here en vergewis onsself opnuut van hoe skuldig ons almal staan teenoor God en teenoor mekaar. Luister na die wet volgens Deuteronomium 5. Die Here het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik en nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou, of die vreemdeling by hom nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy 'n lang lewe hê en dit sal goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, of sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Ons staan skuldig teenoor God en medemens. Laat ons skuld bely. Kom ons sing vonklied 416. Broers en susters, nou dat ons skuld voor God in ons lied bely het,
verseker God se woord ons van sy genade in Efesiërs 2 vers 8. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dis 'n gawe van God. Kom ons bely ons geloof soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Nou dat ons ons geloof bely het, laat ons die Here eer met 'n lofsang. Kom ons sing van Gesang 334 vers 1, 2, 3 en 4. Geliefdes, kom dan bid ons saam. Here, vir kosbare oomblikke soos hierdie, besef ons nie aldag die waarde daarvan nie. Omdat dit vir ons so algemeen is. En miskien omdat dit vir so baie mense nie belangrik is nie. Maar dankie vir hierdie kosbare oomblik, om hier in u kerk bymekaar te mag wees. Om hier u lof te kan besing, maar om ook hier opnuut bewus te word van wat u van ons vra, hoe ons moet lewe. Ons raak ook hier bewus hoe skuldig ons voor u staan. Maar dat geloof in u vir ons ook verlossing beteken.
En dankie Here dat ons as gelowiges hier saam mag wees om dit alles te besef. Om opnuut daarvan bewus gemaak te word. En om ook opnuut ons lewenspad so te wil inslaan. Here, waar ons ook nou saam uit u oue woord gaan lees, wil ons ook vra dat u ons sal laat hoor, dat dit nie net woorde van die verlede is, maar dat dit u woord steeds vandag is, en dat ons steeds daarvolgens ons lewens kan en moet inrig. En daarom vra ons, Here, spreek tot elkeen van ons, sodat ons u stem opnuut sal hoor. Ons bid dit alles en ons vra dit in Jesus se naam alleen. Amen. Broers en susters, ons lees vandag saam uit Filippense 4. En ons gaan saam lees vanaf vers 2 tot en met vers 14. En ek lees vandag vir ons uit die vertaling wat die Bybelgenootskap gedoen het, die Bybel vir almal. Die een wat aanvanklik vertaal was vir die Bybel vir dowes. Filippense 4 vanaf vers 2. Euodia en Sintige, ek vra vir julle om saam te werk. Want julle albei behoort aan die Here. En jy wat altyd saam met my werk, ek vra ook vir jou om hierdie twee vroue te help. Hulle het albei hard saam met my gewerk om vir ander mense die goeie boodskap te bring, soos Clemens en my ander helpers ook gedoen het. Hulle name is almal geskryf in die boek van die lewe. Julle behoort aan die Here. Daarom moet julle altyd bly wees. Ek sê dit weer, julle moet bly wees. Julle moet vriendelik en geduldig wees met al die mense, want die Here sal gou weer kom. Julle moet nie bekommerd wees nie. Julle moet ernstig bid tot God. Julle moet vir hom sê wat julle nodig het, en julle moet vir hom dankie sê daarvoor. Julle behoort aan Jesus Christus. Daarom sal God vir julle vrede gee. Vrede wat baie beter is as enigiets waaraan mense kan dink. Vrede wat die dinge beskerm wat julle dink. Vriende, ek wil vir julle nog iets sê. Julle moet altyd dink aan die dinge wat waar is, wat mooi is, wat reg is, wat rein is, wat pragtig en goed is. Ja, julle moet dink aan alles wat mooi is, alles waarop 'n mens trots kan wees. Julle het geleer en gehoor en gesien hoe ek lewe. Julle moet dieselfde doen, dan sal God wat vrede gee by julle wees. Die Here het my baie bly laat word toe julle nou weer begin wys dat julle aan my dink. Ek weet julle het voorheen ook aan my gedink, maar julle kon dit nie wys nie. Ek sê dit nie omdat ek te min het nie. Ek het geleer om tevrede te wees met dit wat ek het. In my lewe het baie dinge met my gebeur. Partymal het ek min dinge gehad en partymal het ek baie gehad. En so het ek geleer om tevrede te wees. Partymal het ek genoeg gehad om te eet en partymal was ek honger. Ja, partymal het ek baie gehad en partymal het ek te min gehad. Christus gee vir my die krag om enigiets te doen. Maar julle het die regte ding gedoen toe julle my gehelp het, toe ek swaar gekry het. Ons lees net tot sover. Gelukkig is elkeen van ons as ons hierdie woorde hoor, as ons hierdie woorde glo, as ons hierdie woorde ook elke dag uitleef in die wêreld waarvan ons deel is. Kom ons sing weer voor die prediking en ons vra ook in hierdie lied dat die Here tot elkeen van ons sal spreek. Spreek Heer, want u dienaar luister. Net u woord, Heer, bring weer lig in duister. Kom ons sing dit tweemaal en kom ons bedoel ook elke woord wat ons so saam sing.
Broers en susters, hoe dikwels in die lewe voel dit vir ons asof dinge net nie wil uitwerk nie. Die een ding na die ander gebeur met ons en dit voel vir ons asof die een deur na die ander toegaan en sommer net toe bly. So maklik voel dit vir ons asof ons die een geleentheid na die ander misloop. Ons bevind ons so dikwels in die een doodloopstraat na die ander. Ons loop ons so maklik vas in moedeloosheid. Ons loop ons vas in werksdruk en ons weet nie hoe gaan ons al hierdie dinge gedoen kry wat nou op ons pad is nie. Ons loop ons vas in onsekerheid oor watter pad moet ek kies, dat ek net kan verder gaan, sodat hierdie doodloopstrate net kan ophou. So dikwels voel dit vir ons, asof ons lewens nie wil rigting kry nie. Dit voel vir ons, asof ons net nie meer verder kan gaan nie. Dit is nou genoeg. Broers en susters, met al hierdie dinge gesê, bring dit ons vandag nie by 'n vraag om te gaan oordink nie. Vandag bring ons by 'n besef. En ek wil hê ons moet vandag 'n klomp ou dinge nuut besef. 'n Besef wat ons dryf in die lewe kan wees. 'n Besef wat ons elke dag kan motiveer. 'n Besef dat ons nie as selfversekerde mense die pad self moet regkry nie. En dat ons ook nie nodig het om altyd alles reg te kry nie. Dat ons maar mag foute maak. En dat daar dinge gaan wees wat ons mag sê, maar ek sien hiervoor kans nie. Dat ons selfs op 'n punt kan kom waar ons sê, ek kan nie meer verder nie. Want dit is daar waar ons besef, dat ons as afhanklikes voor die Here kan kom staan. Dat ons nie self die sleutels vir die toekoms dra nie, maar dat ons in geloof en in vertroue voor God kan kniel. Kan neerbuig. Kan bely en kan vra, help my. Ons moet besef, die Here self maak deure oop wanneer ons sy hulp vra. Dat God nie net hoor nie, maar dat hy ook aktief betrokke is in elkeen van ons se elke dag se lewens. Vandag weet ons nie. Ons weet nie wat net nou of môre of die res van die week op ons wag nie. Maar wat ons wel weet en wat ons moet besef, wie saam met ons op pad is. Dat ons moet besef dat ons saam met God hierdie lewenspad mag ingaan en aanpak en aandurf en die stryd bly stry. Hierdie gedeelte wat ons vanoggend saam gelees het, vertel van Paulus wat met die mense daar in Filippense besig is, daar in Filippi. En hy roep hulle op, hy sê, wees saam met my bly. Ek herhaal, wees bly. En wees eensgesind met die mense rondom jou.
En Paulus vermeld hierdie spesifiek omdat daar mense is wat saam met hom besig was om te werk, hulle dieselfde doel gehad, om gelowiges te wees. Maar wanneer hulle na mekaar gekyk het, dan het hulle so dikwels seer oë vir mekaar gehad en wou ook nie met mekaar 'n pad stap nie. Paulus sê om bly te wees, moet ons ook na mekaar toe draai en blymoedig hierdie dinge aanpak. Ten spyte van die dinge wat rondom jou is wat krap, moet jy jou oog op die Here gerig hou en van daar af na mekaar ook kyk. Want as ons by mekaar begin, dan sien ons die wêreldse dinge eers raak. Maar as ons na God kyk, dan sien ons hom raak. Paulus sê, hierdie blydskap of ingesteldheid begin met 'n verhouding met God. En daardie verhouding met God begin met 'n opregte gebed. Nie 'n selfgerigte inkopieslys of 'n noodknoppie waarop ek verwag dat daar dadelik gereageer moet word nie. Want so dikwels is dit maar wat ons van gebed maak. Dat dit 'n noodroep word. In plaas van 'n kommunikasie gebeure in kinderlike opregtheid, in dankbaarheid. Daarom dat Paulus ook sê 'n gebed moet vanuit dankbaarheid begin. En dit moet getuig dat jy nie net van die Here weet nie, maar dat jy hom ken. 'n Lewenshouding in jou gebed toon vol opregtheid. Ons voer daagliks, liewe broer en suster, 'n stryd hier in ons gemoed. 'n Stryd tussen ons gevoel en ons verstand. Waar ons verstand vir ons een ding sê, maar waar ons so maklik op ons gevoelrigting beweeg. Waar ons ervarings baie meer tel as wat ons goeie gesonde verstand vir ons wil leer. En daarom dat Paulus ons ook hier oproep om ons gedagtes opnuut te rig op die positiewe dinge van die lewe. En dan bring hy sommer hier 'n hele lys van dinge wat hy dink van uitsonderlike belang is om op te fokus. Hy sê begin en fokus op die dinge wat waar is. Op die dinge wat reg is. Op die dinge wat rein is, wat pragtig en goed is. Ja, sê hy, julle moet dink aan alles wat mooi is. Alles waarop 'n mens trots kan wees. Hierdie is dinge wat 'n mens bietjie anders laat dink, as wat dit net jou gevoel is. Want baie keer is ons gefokus op dinge wat lekker sal wees, dit laat my goed voel, maar ek weet dit is verkeerd. Paulus skryf dit selfs later. Hy sê ek weet al die regte dinge wat ek moet doen, maar ek doen dit nie. Want ek laat so maklik oor aan my gevoel, aan my behoeftes, aan my bevredigings, dat ek nie dink en onthou wat werklik belangrik is nie. Paulus het ook in sy lewe deur 'n klomp dinge gegaan wat vir hom gevoel het soos deure wat voor hom toegaan en dikwels toegebly het. En hierdie deure in Paulus se lewe kan letterlik en figuurlik beskryf word. Die deure waarvoor Paulus so dikwels te staan gekom het, was tronkdeure. Nes hy uit die tronk uitkom, dan is hy in 'n volgende tronk. Nes hy dink hy's vry, dan word hy weer in hegtenis geneem. En so het hy hom vasgeloop teen die een tronkdeur na die ander. Maar hy het blymoedig gebly. Hy het in die geloof standvastig gebly.
En hy het selfs die evangelie boodskap aan die ganse wêreld verkondig vanuit die tronk. Want sy geloof, dit was wat sy dryfveer in die lewe was. Daardie besef dat hy nie alleen is nie, maar dat God saam met hom op pad is. Dat God se hand uitgestrek is om aan te vat en dat hy hom sal help, dat hy hom sal dra. Paulus se toedere het ook figuurlike betekenis gehad. Toe hy gevoel het, dinge wil maar net nie vir hom uitwerk nie. Hy het baie keer ook gesê, ek sien nie meer hiervoor kans nie. Hy het gebid en gevra, laat hierdie doring net uit my vlees uit verwyder word, laat ek met oorgawe kan aangaan. Maar weer eens het die Here vir hom gesê, jy is nie alleen nie. Besef ek is by jou, my genade is vir jou genoeg. En deur die krag van God is en was Paulus in staat om in elke omstandigheid tevrede te kon wees. En tevrede wees is miskien een van daai gevoelens waarmee ons so dikwels ook sukkel. Want ons wil bepaal hoe dinge moet wees, sodat ons tevrede kan wees. Paulus se tevredenheid het gelê in die sekerheid, in die hoop dat God deel is van sy lewe. Liewe broer, suster, ons innerlike ingesteldheid, hoe ons kies om die lewe aan te pak, mag nooit bepaal word deur ons uiterlike omstandighede nie. Hoe ons na die lewe kyk, ons innerlike ingesteldheid, mag nooit bepaal word deur die dinge wat rondom ons gebeur nie. Ons moet besef dat ons in die geloof gevul is met geloof in Jesus Christus. Nie net geloof in iets of in iemand nie, maar 'n geloof in die lewende God, wat vir ons mens kom word het, en hier onder ons kom woon het, wat die naam geword het, wat bo alle name is, die koning wat bo alle konings is, die heerser van alle heersers. En dat geloof in Jesus Christus ons lewenspad verander. Want dit is juis by hierdie innerlike ingesteldheid waar ons oorvloed vind. Nie net genoeg nie, maar meer as genoeg. Soos wat Dawid dit ook beskryf in Psalm 23, as hy sê, U laat my in groen weivelde rus, U bring my by waters, waar daar vrede is. In U hande is ek veilig. Dit ten spyte van die onsekerhede waarin hy hom bevind, die woestyn waarin hy hom uitleef, die oorvloed van 'n innerlike ingesteldheid. 'n Ingesteldheid waar ons kan weet, al voel dit vir ons asof die een ding na die ander vir ons te veel word, by God altyd hulp te finde is. Dat ons na hom toe kan gaan en vra, help my. En hy nie net hoor nie, maar dat hy ook aktief in ons lewens vir ons help. Wanneer die dinge vir ons so dikwels te erg raak, en dit vir ons ook maar voel, asof ons die heeltyd besig is om teen alles vas te loop, vra dit van ons om te stop. Stop net 'n slag. En hou op kyk teen die doodloopstrate en die toedeure. Hou op vaskyk teen die negatiewe en die onsekerhede. En raak opnuut bewus van God. Raak opnuut bewus van hoe groot God is. Dat hy oor tyd en ewigheid nog altyd was, gehelp het, ondersteun het,
versorg het. En dat daar waar mens saam met die Here die pad stap, hy vir jou oorlaai met sy genade. Daar waar hierdie lewe ons so maklik wil oorweldig, moet ons besef dat jy nie alleen is nie. En dat God by jou is, waar jy ook al gaan. En dat ons ook opgeroep word om te bid. En kom ons besef ook vandag dat bid nie 'n selfgesentreerde inkopieslys of 'n noodknoppie is wat ek kan druk, 'n rooi telefoon wat ek kan gryp, waarop altyd 'n skielike antwoord met krag en mening gaan reageer nie. Maar dat gebed van ons opregtheid vra. Dat gebed van ons vra dat ons eerlik erkenning moet gee wie God is. En dat ons nederig afhanklik voor die Here moet bely. Nie my wil nie, maar U wil. Nie wat ek soek nie, maar wat U vir my beplan. Wat U wil hê ek vir U moet gaan doen. Die kind wat U my gemaak het om vir U te wees. En dat dit ook in dankbaarheid moet geskied. Nie 'n rugdraai as dit nie gebeur soos ek dit wou hê nie, maar 'n dankbare hart, 'n besef dat die Here saam met ons op pad is. Deur in geloof na dinge te kyk, selfs na toedeure, laat ons anders sien. Dit laat jou ook sien dat wanneer die een deur toe gaan, God altyd vir jou 'n ander een sal oopmaak. 'n Nuwe begin sal gee. Dat hy jou nooit aan jou eie genade sal oorlaat nie. Maar dat sy hand, sy liefde, sy sorg en sy omgee vir jou altyd daar is. Broers en susters, kom ons besef vandag. God is daar. En hy wil saam met ons lewenspaaie stap. Hy wil vir ons net die beste gee. En wat hy vir ons gee, is genoeg. En daarmee kan ons tevrede wees. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons besef ook nou, hier waar ons tot U bid, dat ons werklik met U praat wat hemel en aarde gemaak het. Dat ons werklik voor U kom staan, Here Jesus, wat op hierdie aarde geleef het, soos ons as mens, maar wat die sondelose lam was en is, en wat in ons plek vir ons sondes kom instaan het, sodat ons verloste sondaars mag wees. Ons besef dat U Heilige Gees oor ons uitgestort het, om in ons te woon en deur ons te werk, ook in ons gedagtes, ook in ons gevoelens, ook in ons dade. En Here, wil U deur U Gees so in ons werk, dat ons U sal raak sien. U sal eer en eerbiedig. Dat ons met ons hele lewe sal getuig, dat ons aan U al die dank verskuldig is, wat U toekom. Want kyk ons na onsself, is ons swak nietige mense. Maar kyk ons na U, besef ons dat U ons tot alles in staat stel, omdat U ons bron van krag is, en altyd sal wees. Wil U asseblief in hierdie week saam met elkeen van ons wees. U ken ons gedagtes en behoeftes en omstandighede. Wil U vir ons die geleenthede gee om onsself tot U eer te kan uitleef. Wil U ons geleenthede gee om suksesvol te wees in die dinge wat ons aanpak. Wil U ons help
om die kinders te wees wat U ons bedoel het, om vir U te wees. En daarom kom ons ook, en ons erken ook voor U, dat ons sondaars is, dat ons so maklik moedswillig en hardkoppig is in ons optredes. Wil U ons vergewe, en ook vir ons opnuut 'n nuwe begin moontlik maak. 'n Lewe saam met U. Ons bid hierdie dinge en ons vra dit alles in Jesus se naam alleen. Amen. Geliefdes, ons antwoord op die prediking deur saam te sing uit Gesang 215, die eerste, tweede en vyfde strofe daarvan. En dan na die antwoord op die prediking kan U bly staan vir die uitspreek van die seëngroet. En as wegsendingslied sing ons dan Vonklied 244, die eerste, tweede en derde strofe. As antwoord op die prediking, Gesang 215. Besing die lof van Jesus saam, ook engele bring hom eer, die hemel aarde roem sy naam, en dien hom, volg hom, loof hom, Christus is die Heer. Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan hiervandaan heen in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap wat ons het met die Heilige Gees is en bly met elkeen van u, elke oomblik van elke dag. Amen.
broers en susters, net 'n paar afkondigings. Kom ons dink in hierdie week aan ons medebroers en susters wat siek is. Kom ons dink aan Tannie Martie Erns, aan Tannie Martie Breed, aan Riek Barnard, aan Tannie Joepie Olivier, aan Pieter Daniel, aan die Molly Smits, en Tannie Emma Smit. Ons is dankbaar Tannie Emma dat jy weer terug is vandag, en Pieter ook dat jy weer hier is. Kom ons dink ook aan oom Philip van Sail, Tannie Bets van der Berg en aan Tannie Susan Nel. Van hulle is in die hospitale, van hulle is besig met mediese behandelinge. Kom ons dra hulle aan die Here op en ons glo en ons vertrou dat die Here ook so vir hulle sal bystaan, ook vir hulle sal versorg. Hierdie week, broers en susters, is daar maandag en dinsdag huisbesoek in Wyk 17. Woensdag is daar weer Bybelstudie 10:00. Donderdagoggend is daar kuiergroep 9:30. Ons sal die inligting ook op die kuiergroep se WhatsApp groep deel. Indien daar enigiemand anders is wat ook wil gaan saam kuier, is jy baie welkom. Laat weet vir my gerus as jy wil saamgaan, dan stuur ek ook vir u die besonderhede deur. Eerskomende Saterdag is dan ons bejaardes se ete. Daar is ook 'n groep daarvoor waarop jy ook die inligting gekry het. As daar dalk ergens iemand uitgeglip het of deurgeglip het wat nie op die groep is nie, is u steeds welkom om dit ook by te woon. Laat weet gerus vir ons, dan kan ons u naam ook op die groep byvoeg. Dit is dan Saterdagoggend 10:00 vir 10:30. Ons gaan eers teen 10:30 met die verrigtinge begin. So Saterdag se bejaarde ete is dan vir 10:30. Dan baie sterkte aan ons matrieks wat hierdie week met die eindeksamen begin. Bly op jou knieë en bid asof leer nie help nie. En dan gaan leer jy asof bid nie help nie. En dit sal vir jou sukses beteken. Baie sterkte vir julle daarmee. Dan broers en susters, almal wat wil kom saam sing vir die Kerssangdiens van die 30ste November. Dit klink miskien baie ver, maar dit is nie so ver nie. Dis ek dink dit gee ons 3 of 4 kere se geleentheid om te oefen. Ons gaan volgende Sondagmiddag 4:30 4:30 begin met die oefening. En hier is almal welkom om te kom saam sing. Ons wil graag 'n kantory weer by saamstel. En u is baie welkom. Ons gaan begin volgende Sondag daar by die saal, daar by die pastorie. Om net die liedere te begin aanleer en te hoor en te beplan. En ons beplan van 4:30 tot 5:30 om dan saam te oefen en saam te sing. En dan sal ons van daar af besluit waar die volgende oefeninge gaan wees en of ons dalk hier by die kerk gaan kom oefen saam met die orgel en hoe gaan ons maak. Maar ons begin dan volgende Sondag 4:30 daar by die saal om te oefen. Dan het Annetjie gevra al die dames moet asseblief nou na die erediens weer hier in die konsistorie bymekaar kom. Daar's net 'n paar saakies wat sy graag met u wil bespreek, wat sy graag met u wil deel. Die van u wat hierdie week verjaar, baie geluk met die verjaarsdag. Mag dit 'n wonderlike dag wees. Mag u 'n geseënde jaar beleef. Mag u elke dag die grootheid en goedheid van die Here in die lewe ervaar. Daar is tee, die mans gaan self tee bedien, terwyl die dames gou by mekaar kom. Kom ons kuier 'n oomblik saam. Dit is ook ons voorlaaste Sondagskoolgeleentheid, as ek dit reg het. En dan gaan ons in vrede en sterkte vir die week se aktiwiteite.